Broer en suster, goeienaand. Ja, dit is ons laaste aand. Dit was so lekker gewees om hierdie week saam te kon kuier. En vanaand gaan ons afsluit deur saam te lees uit Genesis 22. Ek dink in hierdie gedeelte wat ons vanaand gaan saam lees, gaan ons twee dinge ontdek. Aan die een kant gaan ons ontdek dit wat ek en jy ook so baie keer in die lewe mee worstel. Dit lyk in hierdie gedeelte asof God al die seëninge wat hy gee net so weer terugvat. Maar aan die ander kant kom hierdie gedeelte juis om vanaand vir ons te wys maar hoe groot is God se seëninge en sy liefde en sy omgee en sy genade werklik. Hoe groot wonder en hoe wonderlike avontuur dit is om saam met hierdie Here te kan loop. Ook in tye soos hierdie wat ons nou ervaar en beleef, tye wat dit ook baie keer vir ons voel, maar het die Here nie dalk nou vergeet nie, vra die Here nie dalk nou te veel nie, om ook in hierdie gedeelte te kon ontdek, maar hoe verras die Here, en hoe dat hy juis baie keer in daardie donker tye, in daardie donker oomblikke, vir ons soveel meer gee, as wat ons ooit met ons menslike verstand kan dink. En daarom kom ons word net stil en dan bid ons saam. Ja, Here, vanaand word ons voor U stil. U wat God is. Here, vanaand kom ons en ons bid dat dit wat ons in hierdie man Abraham se lewe ontdek, hoe dat hy so aan U vashou, hoe dat hierdie lewe saam met U vir hom net hierdie wonderlike avontuur is, hoe dat hy U so onvoorwaardelik vertrou en onvoorwaardelik in U glo, dat ons sal ontdek, Here, hoe dat U in sy lewe voorsien en dat hierdie waarheid en hierdie wonder wat ons in Abraham se lewe ontdek, dat dit ook waar sal wees elke dag in ons lewens. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus ons Here. Amen. Ons het dit nou al elke aand vir mekaar gesê, die Here roep vir Abraham, hy sê vir hom, trek weg uit jou land uit, trek weg van dit wat vir jou bekend is, en hy maak hierdie twee groot beloftes aan Abraham. Hy sê, ek sal vir jou 'n groot landgebied gee, en ek sal vir jou 'n groot nageslag gee. En nou het ons gisteraand ook gehoor, hoe dat die Here vir hom met 'n verbond beloof het, ek sal vir jou hierdie nageslag gee. Al 99 jaar oud, en hy was al 100 jaar oud toe Isak gebore is. En ek glo, mens kan dit in jou gedagtes inleef, hoe dat hierdie ou man van 100 jaar, hoe dat hy hom verwonder het oor hierdie klein seentjie wat daar buite die tent speel, wat hy leer van die wêreld. En nou lees ons hier in Genesis 22, 'n ruk na die vorige gebeure, het God vir Abraham op die proef gestel en vir hom gesê, Abraham, hy het geantwoord, hier is ek. God het vir hom gesê, vat jou seun, jou enigste seun Isak, wat jy lief het, en ga na die landstreek Moria toe, en offer jou seun as brandoffer daar, op een van die berge, wat ek jou sal aanwys. Vroeg die volgende môre het Abraham 'n donkie opgesaal en hout gekap vir die brandoffer. Hy het 2 slawe saamgevat en ook sy seun Isak. Toe hy vertrek het na die plek toe wat God vir hom gewys het. Op die 3de dag het Abraham die plek uit die verte gesien. Toe sê hy vir sy slawe, wag hier met die donkie. Ek en die seun gaan daaraan bid, dan kom ons terug na julle toe. Abraham het die hout vir die brandoffer op sy seun Isak se rug getel, en self vuur en 'n mes saamgevat. Terwyl hulle twee so saamloop, sê Isak vir sy pa, pa, en Abraham antwoord, ja my seun. Toe vra Isak, hier is vuur en hout, maar waar is die lam
wat ons moet offer? Abraham het geantwoord, my seun, God sal sy eie offerlam voorsien. Daarna het hulle twee saam verder gestap. Toe hulle aankom by die plek wat God vir Abraham aangewys het, het Abraham daar 'n altaar gebou. Hy het die hout reggesit en sy seun Isak vasgebind en op die altaar neergesit bo op die hout. Net toe Abraham die mes vat om sy seun te slag, roep die engel van die Here uit die hemel vir hom, Abraham, Abraham, en hy het geantwoord, hier is ek. Toe sê God, los jou seun, moenie iets aan hom doen nie. Nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun van my te offer nie. Toe Abraham weer kyk, sien hy agter hom 'n skaapram wat aan sy horings in 'n bos vasgevang is. Hy het die ram gaan vat en hom in die plek van sy seun as brandoffer geoffer. Toe noem Abraham die plek, die Here voorsien. Daar word nou nog gesê, op die berg van die Here word voorsien. Ons lees tot sover. In hierdie gedeelte is vir my twee hoogtepunte. Toe Isak vir Abraham vra, maar pa, waar is die lam wat geoffer moet word? Toe sê Abraham, my seun, die Here sal self sy offerlam gee. En dan hierdie laaste vers wat ons gelees het. Toe noem Abraham die plek, die Here voorsien. Daar word nou nog gesê, op die berg van die Here word voorsien. Ek dink as 'n mens na hierdie gedeelte kyk, dan kan jy hier in 'n struik trap. As jy na hierdie gedeelte kyk, dan begin jy vir jouself die vraag afvra, maar is my geloof so groot soos Abraham se? Sal ek ook kan doen dit wat Abraham hier gedoen het? Want dit is wat ons hierdie hele week van mekaar gesê het. Dit is die groot belofte wat God aan Abraham gemaak het. Ek sal vir jou 'n groot landstreek gee en ek sal vir jou 'n groot nageslag gee. En nou kom hierdie gedeelte om vir ons te sê, maar nou kom hierdie Here en hierdie God wat nie net vir Abraham hierdie groot landstreek gegee het nie, maar wat ook al vir hom gewys het in daardie verbond waarby ons gisteraand stil gestaan het, hoe dat hy werklik ook vir hom hierdie nageslag gee. En ons het ook dit al reeds gesê, hoe ons inleef in hierdie vreugde en in hierdie vrede en hierdie hartlikheid van Abraham, hoe dat hy met hierdie klein seentjie Isak speel en hoe dat hy sien hoe groot is God se genade en hoe groot is God se liefde. Ek sê dit is so gevaarlik dat 'n mens dalk hier in 'n struik kan trap, ook in hierdie tyd waarin ons nou bevind. Dat ons dalk ook vanaand vir onsself kan vra, maar Here, wat vra U vir my? Wat moet ek prys gee? Wat is U besig vir my in hierdie tyd om vir my te vra? Wat moet ek offer? Wat moet ek vir U doen? Ek ervaar dat dit so menslik is en dat dit ook 'n manier is waarin ons baie keer met God handel en met God omgaan in moeilike tye soos in 2021 en moeilike tye soos in COVID-19, dat ons ook eers dalk binne toe kyk en wonder, maar kom die Here om vir my te vra om iets prys te gee, want Abraham gee dan alles prys. Abraham moet dan hierdie gelofte, hierdie belofte wat God aan hom maak, Abraham moet hom dan nou gaan keel afsny. Maar nou lees ons in hierdie gedeelte en ons noem dit in die teologie en heilshistories eskatologiese perspektief, dat God eeue terug al vir ons wys, maar dit wat hy besig is in my en jou lewe. En dit wat ons in hierdie gedeelte lees is die twee dinge. Dat God sê, ek sal self die offerlam voorsien. En in die tweede ding, God wat beloof, maar ek sal vir jou voorsien. En ek dink dit is nie nodig dat ek vanaand die hele lyn moet deurloop van Genesis tot by die geboorte van Jesus nie. Maar weet jy,
toe ek hierdie gedeelte weer opnuut lees en ek ontdek maar wat het God werklik vir my en vir jou gegee? Ek en jy wonder so oor Abraham, ek en jy wonder so oor Abraham se geloof. Ons wonder so in onsself of ons ook sal kan doen dit wat Abraham gedoen het. En ons weet nie of ons hom moet verhoog en of ons hom op die skouer moet klim of ons moet vir hom sê wel gedaan nie. Maar dan vergeet ons baie keer en dan kyk ons baie keer die groot wonder wat hierin opgeteken staan. Kyk ons dit mis. Hoe dat in Papa, die ewige God wat sit op die troon van die hemel, die skepper van hemel en aarde, wat deur die engele besing word, voor wie al die gelowiges van die eeue neerbuig, hoe dat hy op sy heerlike troon sit en hoe dat hy 'n besluit moet neem. En daardie besluit is dat hy sy seun die offerlam moet maak. Die offerlam wat na hierdie wêreld toe moet kom. Die offerlam wat in 'n krib in nederige omstandighede gebore word. Die offerlam wat 'n lydingspad moet loop, wat deur mense gehoon word, op wie gespoeg word, op wie se kop 'n kroon, 'n doringkroon geplaas word, wat uiteindelik aan die kruis van Golgotha moet uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Anders as in Abraham wat daardie oomblik toe hy die mes optel, hoor Abraham en hy hoor die takke kraak en hy sien 'n ram daar in die bosse vas en hy slag hom in die plek van Isak. So het hierdie groot en so het hierdie wonderlike God en sy seun Jesus Christus na hierdie wêreld toe gekom. En so het Jesus as die offerlam in my plek aan die kruis van Golgotha gesterf, sodat ek vanaand daardie sekerheid het, sodat ek vanaand daardie wete het, sodat God deur sy verbond en deur sy ingryp in my lewe, dit maar net in die begin van hierdie onbekende en hierdie onsekere jaar, maar net weer kom verseker en kom bekragtig en kom bevestig. Jy is myne en ek het jou lief en ek sal alles gee want ek het al reeds vir jou alles gegee. My seun as offerlam, my seun in jou plek, dat jy nooit nodig sal hê om soos my seun te ervaar en te beleef dat ek my oë toedruk en my ore toedruk daardie dag as jy my werklik nodig het, maar dat jy saam met Abraham kan ontdek watter ongelooflike avontuur is dit, dat ons saam met mekaar loop. Watter ongelooflike avontuur is dit, as jy in jou lewe ook opnuut kan ontdek, ek loop nie net saam met jou nie, maar ek loop voor jou uit. En weet jy broer en suster, as ek kyk na die mense in die Bybel, na die Bybelse helde, dan ontdek ek dit keer op keer, dat dit die verandering is wat in hierdie mense se lewe gebeur het. Ja, Dawid wat in Psalm 22 uitroep, my God, waarom het U my verlaat? En hy sê daar in die velde van Bethlehem lê en hy ontdek, maar die Here is by hom. Die volgende oomblik in Psalm 23 kan skryf, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hoe dat as Jona vir die mense op die bootjie vra, maar gooi my tog in die see, dat ek daar in die donkerste, diepste duisternis kan doodgaan. Hoe dat die Here 'n vis stuur en hoe dat hy op droë grond uitgespoeg word. Hoe dat Daniël wat in 'n leeukuil gegooi word, beleef hoe dat U teen alles ingryp en hoe dat hy veilig uit die leeukuil uitstap. 'n Petrus wat die Here verloon en dan bitterlik huil as die Here na hom kyk. 'n Thomas wat rondrentel en rondloop en wonder, maar as hy werklik die een wat na die wêreld toe sal kom. En dan kom hierdie offerlam en dan wys hy sy hande vir Thomas. Dan sê hy, kom vat in my sy. Kom ontdek
hoe lief is ek vir jou, hoe ek my alles vir jou gegee het. En dit is wat ons in hierdie gedeelte ontdek. Dit gaan nie oor hoe groot Abraham se geloof is nie. Dit gaan nie oor hoe goed hy glo nie. Dit gaan nie oor hoe reg hy leef nie. Dit gaan nie in die lewe oor Dawid, oor hoe hy reg leef, of Jona, of Petrus, of Thomas nie. Dit gaan oor hierdie wonderlike Vader, wat vir my en vir jou elke dag raak sien, wat vir ons lief is, wat ons by die hand neem, wat vir ons lei, wat vir ons die weg aandui, wat vir ons al reeds gewys het in sy seun Jesus Christus, hoe dat hy hom as die offerlam na hierdie wêreld toe gestuur het, sodat ons vanaand kan weet, hierdie Here sal ons nooit vergeet nie. En weet jy, dit is waarmee ek hierdie week wil afsluit. Ek en jy wat hierdie onbekende jaar ingaan. Hierdie jaar met al sy onsekerhede. Hierdie jaar wat ook baie keer vir my en vir jou voel, maar ons moet offer en ons moet iets gee. Mag God deur sy genade en deur sy liefde en deur sy wonderlike ingryping in ons lewens vir ons so deur die Heilige Gees help om bo dit alles te kyk en te ontdek hoe dat hy ten spyte van wat alles sy liefde bewys en sy liefde oor ons uitstort, hoe dat hy die offerlam elke dag aan my en aan jou voorsien. Hoe dat Jesus as die koning van die konings na hierdie wêreld toe kom met die wonderlike belofte. Niemand sal jou uit my hand uitruk nie. En dis my gebed. Kom ons hou vas aan hierdie Here. Kom ons loop hierdie onbekende jaar met sy onsekerhede binne. En ons weet, dit kan 'n wonderlike avontuur word. 'n Avontuur wat ons saam met die Here loop. Amen. Here, ons is so verwonderd oor u genade, oor u liefde, oor u ingryping in ons lewens. En daarom kom ons vanaand vra, Here, help ons om weg te kyk van omstandighede wat ons moeg en moedeloos maak, wat baie keer voel dat ons geloof ook maar lyk soos die van Thomas. Maar Here, help ons vanaand om weer te ontdek hoe dat u die offerlam alreeds vir ons gegee het. Nie net vir Abraham nie net vir Petrus nie net vir Dawid nie net vir Jona nie net vir Thomas nie, maar vir elkeen van ons. Help ons, o Here, om u toe te laat om voor te loop en help ons dat 2021 met al sy slegheid vir ons werklike avontuur sal word, waarin ons elke dag saam met u kan loop, in die naam van Jesus. Amen. Broer en suster, baie dankie dat ons hierdie week so saam kon kuier. Dankie dat ek saam met jou kon kuier en kom ons bid vir mekaar en kom ons bid dat hierdie avontuur, werklike avontuur in elkeen van ons se lewens sal wees. 'n Mooi week verder vir jou.